in die liefde dom. Goeiemôre, Dion. Het lyk vir my ons het vir Dion verloor, nou hoe is dit dan nou moontlik? Ons kry hom weer op die lyn, het lyk my daar in Somerset-Oos is hulle besig om die springbokke te jag vanmiddag, en ons kry hom nie so lekker op die lyn nie, maar ons gaat nou weer probeer, en ons kyk of ons hom daar kry. Hallo Johan, dan sê jy goeiemôre aan jou Dion daar uit die springbok wêreld. Ek weet nie of jy gaan jag het of jy die voordeur gesit het, maar jy's op die lug hier by ons by Radio Kansel. Wat sê jy as jong predikant? Wat is het om die Here te aanbid in gees en in waarheid? Johan, ek dink dat jy die teks ook baie opgewonde moet maak oor dit wat die Here in gelowiges se lewe wil doen en dit wat hy mee besig is in ons lewe. Ek toe hierdie teks lees, weer vanmiddag, toe besef ek net weer opnuut dat om die Here te aanbid is ook in grootste deel in die Here se hande, dat ons dit nie alleen hoef te doen nie, dat hy dit deur sy gees ook aan ons doen, dat hy deur sy gees ons in beweging bring, dat hy die een is wat eintlik ons help om hom te aanbid en om hom in volmaaktheid te aanbid. En ek wonder partykeer of gelowiges nie net tye dink dat aanbidding net gaan oor om 'n dronge te slaan en 'n gitaar te slaan en besig te wees met God se gesprekke nie, maar dat om Here die gees te aanbid is soos om te sê om my hele lewe word 'n vorm van aanbidding. En om dan bietjie fyner te luister na mense se stories, om die ervarings en die dinge wat jy beleef en wat ander mense beleef te leef asof die Here daarin betrokke was, maar om nie net te sê die Here is sigbaar, die Here is sigbaar in elke storie, dit is so, maar ook by die Here, dat ons gaan stil word en sê, maar Here, wat is dit waarmee jy besig is, wat is die dinge wat jy vir my wil doen, miskien is die Here besig om met ons te praat, miskien is die Here besig om ons stil te maak, miskien is die Here besig om ons te vorm, miskien is die Here besig om te stroop, miskien is die Here besig om ons te help om te fokus op sekere dinge. So ek glo dat om prakties te wees en om prakties aanbidding uit te leef, is om bietjie fyner te luister na die stem van Here, om fyner te luister na mekaar en ook fyner te luister na dit Here in ons lewe met ons wil doen. Dion Els, dominee van Somerset-Oos in die Ooskaap, baie dankie aan jou, hier is relatief burger, my beaam wat dominee Dion so pas gesê het, want luid keels dieper kan ons het uitskree, hy is die hemel hier, die oorloosie sê, dis 4:15 op Radio Kansel, jy is ingeskakel waar ons die Here wil dien.